Ons gaan vanmôre praat oor die lewe en ons gaan afsluit met die reeks. Ons is 'n lang reeks gewees en ons gaan praat oor met blydskap. En ons gaan eers 'n paar teksverse lees en die eerste een is Johannes 5 vers 9 tot 17. Johannes 5 vers 9 en 17. Net soos die Vader, dit was nou 'n gesprek wat Jesus hier gevoer het met sy disippels net voor sy kruisiging. Dit was een van die laaste gesprekke wat hy met hulle gepraat het. En hy sê, net soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly dan in my liefde. As julle my opdragte gehoorsaam, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê, soos wat ek julle lief gehad het. Groter liefde as dit het niemand nie, dat iemand sy lewe aflê vir sy vriende. Julle is my vriende, as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer slawe nie, omdat 'n slaaf nie weet wat sy eienaar doen nie. Ek het julle egte vriende genoem, omdat ek alles wat ek by my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrug te dra, vrug wat blywend is. Blywend nie is om bly te wees. Sodat wat julle die Vader in my naam vra, hy dit aan julle mag gee. Dit is my opdrag aan julle, dat julle mekaar moet lief hê. Dan die volgende teksvers is 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. Paulus kom en hy skryf, hy sê, wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees in alle omstandighede dankbaar. Nie met alle omstandighede nie, want nie alle omstandighede is edel nie. Daar is omstandighede wat boos is. Maar hy sê, wees in, dis 'n baie belangrike woordjie daar, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Tot sover. Almal van julle, ek glo so, ken vermoede Teresa. Julle het al van haar, nee, kan julle vir onthou, sy is so 'n paar jaar terug oorlede. Nou die grap daaromtrent van moeder Teresa gaan oor toe Diana gesterf het. Toe sing Elton John mos vir Candles Light of Candles in the Light, nee, sweet. Ek wil ja, Candles in the Wind, daar sê ek, net kyk of julle wakker is. Maar toe skryf hy, want hy sê, hy is nie baie lang mos daarna dood nie, moeder Teresa na haar einde nie. Toe skryf hy, vir moeder Teresa, Sandals in the Wind. Maar, almal weet dat sy een non was, wat onder arm en siek mense in haar omgewing gewerk het. Maar min mense weet dat sy een beweging gehad het, sy het een ministry gehad, En die ministry wat sy gehad het, sy naam is Missionaries of Charity. Missionaries of Charity. En sy het gewoonlik 'n klomp jong mense by mekaar gekry, so tussen die 20 en die 30s, wêreldwyd, om vir hulle deel te maak van hierdie sending, om in hulle stede, waar ook al hulle gaan, net goed te wees, teenoor mense. Maar dan het sy ook gegaan en vir hulle opleiding gegee. En een van die goed wat sy die meeste opgehamer het in haar opleiding, want wanneer sy hierdie mense opgelei het, is hierdie een belangrike aspek. Is waar ook al jy gaan, smile, lach, glimlach. Nou ek dink sy het iets hier beet gehad, wat ons baie keer vergeet, sy het geweet, dat blydskap ons sterk maak.
Want jy sien, blydskap gee ons energie. Blydskap verlig ons. Blydskap beskerm ons teen uitbrading, teen ontmoediging, teen teneergedruktheid. Nou kom Nehemia 8 vers 10. En ek wil dit vir jou sê in Engels, want ek ken hom in die Engels. The joy of the Lord is my strength. Het jy agtergekom, jy het Bybel gesing vandag. The joy of the Lord is my strength. Kom ons sê dit in mooi Afrikaans. Blydskap is die engine wat my lewe laat loop in die strate van die lewe. Blydskap gee vir ons die energie wat ons vorentoe laat beweeg. Kan ek jou vanmôre 'n vraag vra? In jou koppie van die lewe. Ja, ons almal het 'n koppie van die lewe. In jou koppie van die lewe vanoggend. Hoeveel blydskap is daar nou daar binne? Wees eerlik vanoggend met jouself. Daar ek vra nie hoeveel plesier is daar in jou koppie nie. Want daar's 'n verskil tussen plesier en blydskap. Ek vra ook nie hoeveel geluk is daar nou nie, want miskien bevind jy jouself vanoggend op 'n ongelukkige plek. Daar's ook 'n verskil tussen geluk en blydskap. Blydskap is 'n spesifieke sens van welstand wat met my liggaam, my gees, my emosie, my verstand vervul, waarmee dit vervul is. 'n Sens van goed voel in my lewe. Hoeveel blydskap het jy in jou lewe? Ek dink hy het. Ek kom vanmôre en ek nooi jou om saam met my God se blydskap in te gaan. Weet julle wat? Ons sal nooit God werklik ken as ons nie God beleef as 'n blywende wese, 'n blywende persoon nie. Want hy is die mees blywende persoon of wese wat daar is. Het jy al ooit so aan God gedink? Ja, natuurlik. God huil saam met ons. Hy hou saam met ons in ons pyn en ons nood. Maar God is nog steeds het die blywende wese. Een ou skryf, hy sê as ons iets van God wil verstaan, dan moet ons gaan kyk na 'n kind. Hoe 'n kind is met die onbenullige goed van die lewe. En ek het iets vir jou saamgebring oor dit. Hudson.
Sien jy iets van God se hart in dit? Verbeel jou by die skepping hoe God geskaap het met blydskap. So, toe hy die son, die dag en die nag geskei het en hy in die son geskaap het en hy sê, daar's die son, nog 'n keer. En die son kom weer op vir die dag, nog 'n keer. En hy skaap hy nag met die maan en hy sê vir die maan, nog 'n keer. Nog 'n keer, kom ons doen dit nog 'n keer. Maar verbeel jou, as Genesis geskryf sou gewees het, as God nie blymoedig was nie. Nou een hout geskryf, en ek wil dit vir jou lees, om voor te gestel sou gewees het, hoe sou God gewees het, as hy nie blymoedig was, as hy geskep het nie. In die begin, was dit 9 uur. So God moes gaan werk het, hy het 'n verslag saamgestel, om dag en nag te skei, om die sterre wat die ruimte vul en die planete daar te sit. Maar nadat hy dit opgestel het van hierdie verslag, het dit gelyk na te veel werk en hy het besluit, dit is te veel. So hy het besluit, let's call it a day, maak het 'n early day. En hy het huis toe gegaan. Hy het gekyk na wat hy gedoen het en besluit, dit is nie genoeg. Dis genoeg wat ek gedoen het. Op die tweede dag het hy die water geskei van die land plat gemaak soos die Karoo. Hy het gedink aan die berge, die valleie, die woude. Maar besluit, dit is te veel effort. God het gekyk na wat hy gedoen het en besluit, maar dit moet maar voldoen. Hy het die duif gemaak, die vis in die water, die kat. Maar hy het gedink aan al die ander goed, maar was nie lus nie om al die ander miljoene diere te maak nie, want dit is te veel moeite. O ja, en die kat wat hy gemaak het, het hy nie eintlik van gehou nie. Toe hy die tyd gesien het, en hy sien dat dit eintlik tyd is vir 7de laan, het hy besluit, dit moet maar voldoen vir die dag. Aan die einde van die week, was God uitgebrand. So het hy gesig met verligting gesê, dankie tog, dis Vrydag. Dank die Vader, God is nie so nie. Die hart van God, is soos 'n kind, of vir nog 'n keer, kom ons skep nog 'n keer, kom ons doen dit weer. Ek wil vanmôre die gedagtes met jou deel. Oor die blydskap van God in jou lewe. En ek dink die eerste gedagte is, om vol te word van die blydskap, moet ek een lewenslange pad saam met Jesus Christus stap. Ons kan nie vreugde ontdek as ons nie dit by Jesus kry nie. Saam met hom moet ons wees. Jesus se woorde was, wat ons nou net gelees het, hy sê vir hulle, ek sê vir julle moet in hierdie goed, wat ek vir julle gesê het, bly, sodat die blydskap van my in julle blywend kan wees. Ek dink Jesus, waar hy gestap het, waar hy met mense te doen gehad het, was hy so vol blydskap, dat hy soveel mense aangetrek het, dat hulle heeltyd net rondom gewees het. Ek dink veral die nie godsdienstige mense. Wat waar hy was, het hy iets gehad, wat mense aangesteek het, en wat hulle opgetel het. As ons saam met hierdie vreugdevolle Jesus stap, 'n journey, saam gaan, ja,
Al gaan ons deur rou en lyding, hy is saam met ons. Dink net op hierdie pad saam met Jesus, kan ons saam met hom stap en ons kan weet dat ek God se geliefde is. En dat ek kan leer om hierdie lewe te omarm saam met Jesus, beleef ek die vreugde om vry te wees van sonde, van die verlede. Saam met Jesus ontdek ek dat ek 'n vriend het wat saam met my 'n pad stap. Al gaan ek deur wat ook al, hy is saam met my. Saam met Jesus op hierdie pad kan ek enige ongerief, enige grief wat my ontstel, wat my afdek, die dood kan ek hanteer, wat die Bybel sê, hy het die dood oorwin. Saam met Jesus kan ek vreugde hê, want in hom het ek 'n toekoms. En ek wil vanmorgen jou nooi om saam met Jesus op hierdie journey te gaan. A journey saam met Jesus, wat hy vir jou sal invat in die vreugde van God, wat jou lewe sal vervul. Hoeveel van ons mense, se lewens is leeg. Daar is nie veel nie, want ons het nie die vreugde van God in ons lewens nie. En ons laat toe, dat allerhande goed dit wegsteel uit ons lewens uit. Ek wil jou nooi om by die begin te begin, om saam met Jesus hierdie pad te stap, om die vreugde van God in jou lewe te kry. En dan die tweede punt. God se blydskap vul ons as ons onsself vir ander gee. Om ander werklik lief te hê. In Johannes 15 vers 12, kom Jesus, en dit is hoekom Jesus, net nadat hy gepraat het van die vreugde in vers 11, sê hy daarso, dat duidelik, dat julle mekaar moet lief hê. Hy praat van liefde, dit is 'n opdrag wat hy gee, julle moet mekaar lief hê. Hy sê, groter liefde is daar nie, as om jou lewe af te lê vir iemand anders te nie. As jy jouself oopmaak, om lief te hê en jou lewens oopmaak, dan sal God se vreugde in jou lewe kom en jy sal dit kan ontvang. Dit is andersom ook. As ek blymoedig is, wil ek lief hê. Een nou met die naam David, nie hierdie David nie. David Myers, is 'n sielkundige, het geskryf en hy sê, en hy skryf oor blydskap, hy skryf dat mense sonder blydskap is die mees geselfgesentreerde, selfsugtige mense. En hulle dink net aan hulle self. Maar wanneer ek blydskap my lewe raak, stel ek belang in jou. Daar roep God vir my en vir jou vanmôre om ons lewens met ander te deel sodat daar blydskap in my lewe kan kom. Dis dalk deel van God se plan vir jou lewe. Dan die laaste punt wat ek vanoggend wil vernoem. O my beker vol van God se blydskap te kry is om 'n gereeld en besluit te neem om 'n persoon van blydskap te wees. Paulus kom en hy skryf in 1 Tessalonisense 5:16: Wees altyd bly. Wees altyd bly. Hy roep ons om bly te wees. Natuurlik, ek kan nie blydskap fabriseer nie. Ek kan dit nie maak nie. Maar ek kan besluit om bly te wees. I can choose to trade my sickness, my sorrows for joy. Jy wens dit nie weg nie. Maar jy kies dat dit jou nie beïnvloed nie.
Jy kies om in daardie rigting in te beweeg, om altyd dankbaar te wees. En hoe kan ons dankbaar wees in ons lewens? Hoe kan ons maak dat dit meer in my lewe van toepassing is? En ek het 'n bietjie gaan dink. Ek dink die maklikste is om te doen, is om elke dag te kan opstaan wanneer jy klaar geslaap het en vir die Here dankie te sê vir 'n bed. Dankie Here vir kos. Dankie Here vir 'n dak oor my kop. Dankie Here dat my vrou nog leef. Ek weet nie hoeveel van julle mense dit nog nie maak. Ons sal nie daar verder gaan nie. Maar dankie Here vir die sonskyn. Dankie Here dat ek werk het. Wees dankbaar. En so meer jy dankbaar is en jy die klein dingetjies raak sien oor waarmee jy dankbaar kan wees, hoe meer sal die blydskap van God in jou lewe invloei. En ek wil jou vanmôre uitnooi. Wat gaan jy doen om God se blydskap in jou lewe te kry? Want onthou, Paulus kom en hy skryf en ek wil afsluit daarmee, dat jy is sy boek, die boek, wat gelees word deur ander mense. Nou wat lees ander mense by jou lewe? Lees hulle jou as hierdie grumpy ou? Net die naby daar op by die Van Rensburg se huis kom nie, want hulle is so suur dat jy sommer self soos 'n seelemoen gaan voel. Wat sien mense dan van Christus in ons lewens? Want ja, ons is ook in die omstandighede net soos ander mense, maar ons toekoms, ons alles word nie geraak deur hierdie wêreld nie, want ons toekoms is waar in Jesus Christus. En daarom kan ek bly wees. Here, baie dankie dat ons kan leer om ons blydskap in U te ontdek. Ja, dan daar is soveel dinge wat ons blydskap kan wegneem in ons lewens. Ja, daar is soveel dinge wat maak dat ons te neergedruk wil voel. Dat dit maak dat ons wil dat ons net nie meer kan aangaan met die lewe nie. Maar daar kom God se blydskap in ons lewens. En dis die engine wat maak dat ek kan aangaan. Help ons om in Jesus Christus hierdie vreugde, hierdie blydskap van God te ontdek. En ek dank U daarvoor. Amen.